Konstruksie van parallelle lyne. Begin deur 'n reguit lyn te trek. Sorg dat daar genoeg spasie is om bo die lyn te werk. Merk enige punte A en B op die lyn. Maak nou nog 'n punt C bo die A en B, so net bietjie minder as halfpad in jou spasie in. Trek nou 'n skuinstreep deur punt C en enige plek op jou lyn tussen A en B. Die grootte van die hoek maak nie saak nie, dit moet net effens skuins wees. Maak seker jou skuinstreep is lank genoeg aan die bokant van jou spasie. Merk die plek waar die lyn kruis as D. Meet nou die afstand tussen D en C. Vat min of meer die helfte van hierdie afstand en maak jou passer so groot oop. Hou die passer nou op hierdie afstand, die helfte. Sit jou passer se punt op die snylyn D, die hoekie daar, en trek 'n gedeelte van 'n sirkel, sodat die sirkel se lyn oor al twee lyne kruis. Nou skuif jy die passer boontoe. Maak seker die passer is nog presies dieselfde afstand oop. Die punt sit jy nou op punt C en trek weer 'n gedeelte van die sirkel, sodat dit min of meer dieselfde is as die onderste een wat jy getrek het. Nou vat jy die passer onder toe en skuif hom so groot oop soos wat die sirkellyn kruis met die twee lyne. Hou hom daar die grootte en skuif hom boontoe. Skuif nou die passer se punt op die boonste snylyn en trek met jou passer totdat dit deur die ander gedeelte van die sirkel kruis. Nou sit jy jou passer neer en jy kry 'n liniaal. Trek 'n reguit lyn deur presies die punt C en ook die snylyn van die twee sirkelgedeeltes. Jy het nou 'n parallelle lyn geteken. Die lyn is parallel met die onderste lyn wat jy eers geteken het. Hou aan oefen totdat jy dit maklik reg kry. As jou passer se spasie skuif, gaan jou lyn nie presies parallel wees nie.